21 dae deur Johannes. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ek lees vir jou gedeelte uit Johannes hoofstuk 5 uit vandag. Jesus het hom daar sien lê en was bewus daarvan dat hy vir 'n geruime tyd al siek was. Hy vra hom toe: "Wil jy graag gesond word?" En Jesus sê toe vir hom: "Staan nou op. Tel jou slaapmaatjie op en loop." Jesus praat hier met die Jode wat hom aanvat oor die feit dat hy die man by die skaapspoort in Jerusalem genees het. Die Jode het net soveel reëls gehad. Een van daardie reëls was dat geen werk op die Sabbat gedoen mag word nie. Genesing was werk. Ek kan my kop nie eers daarom kry nie. 'n Man is verlos van sy ellende, 38 jaar se pyn en lyding. Maar nee, Jesus het 'n wet verbreek. Jesus wys hulle in Johannes 5 vers 39 dat hulle so graag die geskrifte bestudeer, maar blaatant nie glo nie. Die hele Bybel gaan oor Jesus. Selfs die Ou Testament vertel ons van God se plan om sy seun te stuur en ons te red. Die Jode het die skrifte so goed geken en tog het hulle Jesus nooit erken as die vervulling daarvan nie. As ons nie versigtig is nie, kan ons verhouding met Jesus ook net in 'n stel reëls verander. Woorde wat ons lees, liedjies wat ons sing en daardeur verloor ons. Of mis ons uit om al die wonderwerke waarmee hy besig is raak te sien. In die lig van alles wat hy gedoen het, hoe moet ek en jy in reaksie daarop leef? Dink hieroor na vandag. Wat het jy oor Jesus uit die hoofstuk geleer? Hoe het Jesus in jou lewe al genesing gebring? En hoekom is dit ons geneigtheid om ons verhouding met Jesus te vertuineer na 'n lys van goeie gedrag? Watter veranderinge kan jy vandag maak om die siklus te breek? Mag jy 'n geseënde, awesome dag hê en 'n great naweek wat vir jou voorlê. Amen.